U kan die Bybels vir my oopmaak by Lukas 1. Lukas 1. Ons is nog nie heel in Advent nie, alhoewel dit gister oor 2 maande 2026 is, lê daar nog 'n hele paar verrigtinge voor, onder andere die ding wat ons noem Oestyd en Kersfees en Nuwe Jaar. Maar ek is so bietjie vroeg met die Kersfees tekste, maar vanmôre gaan nie baie oor Kersfees gaan nie. Maar ek moet ook bieg, hierdie is 'n preek wat ek 2 weke terug in Ograbies gepreek het, maar ek het vir hulle gesê ek het hom daar gedraai ran, ons sal ons hom nou laat loop soos ons glo en vertrou. Hy moet loop. Terwyl jy so met die Bybel by jou oop sit, kom ons sluit die oë en ons vra die Here se seën op ons woordbediening. Here God, vir die gawe van die woord, eer en dank ons U. En dankie Here dat U vir ons ook die voorreg gee om U woord te mag lees. Here, dankie ook dat ons uit die woord uit ook U hart kan raak sien. En dankie Here vir die wete, dat U ook met hierdie woord ons wil rig, wil stuur en wil vorm. Gebruik hierdie woord Here ook vir ons 'n lig op ons pad te wees, die rigting wat ons moet bewandel. Help ons Here om U woord te leef, sigbaar te maak, duidelik te maak, sodat U wil ook al hoe meer in ons lewe teenwoordig sal wees. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Julle los vir hom, julle vat hom nie uit nie. Hy moet tuis wees hier in die gemeente. Al hierdie mense kan stories kyk en gesels en hulle weet presies wat aangaan. Hy plan niemand die ander, hoor. Los vir hom net daar. Ek sien hy's redelik. Hy het skafting daar, so hy's reg vir die diens. Kom ons lees Lukas 1. In die 6de maand van Elisabeth se swangerskap het God die engel Gabriël gestuur na 'n maagd in Nasaret, 'n dorp in Galilea. Sy was verloof aan Josef, 'n man met die geslag van Dawid. Die naam van die maagd was Maria. Toe die engel by haar kom, sê hy, ek groet jou begenadigde, die Here is by jou. Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting tog kan beteken. Die engel sê toe vir haar, moenie bang wees nie Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring, en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en seun van die Allerhoogste God genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee, en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. Aan sy koningskap sal daar nie einde wees nie. Maar Maria sê vir die engel, hoe is so iets moontlik, aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het nie. Die engel antwoord haar, die Heilige Gees het oor jou gekom, en die krag van die Allerhoogste sal lewe in jou wek. Daarom sal die een wat gebore word heilig genoem word, die seun van God. Kyk, 'n bloedverwant aan jou Elisabeth het ook in haar ouderdom self 'n seun ontvang, want sy was as onvrugbaar bekend en sy is nou al in haar 6de maand. Niks is vir God onmoontlik nie. Maria sê toe, ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat U gesê het. En toe het die engel van haar af weggegaan. Ek is tot beskikking van die Here. Laat met my gebeur wat U gesê het. Hierdie is een van die sekerlik die mees ingrypendste roepingsverhale wat ons in die Bybel vind. Reg deur die Bybel sal ons sien, word ons gekonfronteer met roepingsverhale, veral in die Ou Testament, hoe God op wonderbaarlike wyse aan mense verskyn het, en vir hulle 'n roeping op hulle lewe geplaas het en dit voortdurend bevestig het. Ons hoef nie ver te gaan grawe nie. Name soos Moses, Gideon, Samuel, Dawid, noem maar op. Hierdie is almal persone, die geloofsvoorvader, voorman, hoofvader van ons almal, Abraham se lewensverhaal. Abraham wat 'n gevestigde sakeman was, 'n groot besigheid gehad het, 'n ryk man in sy wêreld waarin hy was, een van die groot stede van die tyd, Sandton van sy tyd kan ons amper sê, daar het hy 'n lewe gemaak, en God kom na hom toe en hy sê vir hom, Abraham, ek gaan vir jou 'n land gee, maar dit beteken dat jy alles wat jy het, moet agterlos. En agter my aanstap, Abraham, in die woestyn in. En in die woestyn moet jy 'n lewe gaan maak. Want ek wil vir jou en jou vrou 'n nageslag gee, en hulle sal bekend wees as my volk.
As daar nou een ou is, wat vir die Here kon gesê het, jy is sekerlik nie ernstig nie, dan is dit Abraham. Hy was uitgesorteer, sy lewe was vir hom reg, hy en sy vrou het die kinders gehad, hulle het 'n goeie sakeonderneming gehad, alles. Nou sê die Here vir hom, nou los jy alles, en jy kom. Ek wonder hoe daai gesprek die aand om die etenstafel gegaan. Toe die lampie brand, en hy vir Sarah sê, Sarah, ons gaan trek. Waarheen, liefie? Ek weet nie. Wat gaan ons daar doen? Ek weet nie. Maar God het so gesê. Daai is Gods. Dis miskien daai gawe van geloof waarby ons in die week wat verby is ook stil gestaan het. Om God te vertrou, om jou hele sekuriteit en jou alles te los, en kans te sien, om jou vrou uit 'n huis, uit haar gemak uit te vat, op 'n kameel se rug te laai en te sê, ons gaan nou in die woestyn bly. Lekker. Elansa, dis amper soos Boesmanland toe trek. Nee? So is die verhale in die Bybel. Gideon, kruip weg in 'n grot, die engel kom staan voor hom en sê, God wil jou gebruik, jy moet gaan oorlog maak. Jy seker nie ernstig nie, ek is dan die kleinste van die kleinste, ek kom hier uit 'n ou agtertangse familie uit. Gideon maak vir my weermag by mekaar, die Here sê vir hom, hulle moet 350 raak, hulle is te veel. Geloof, want God het my geroep. Van Moses hoef ek dit te vertel, van Dawid hoef ek dit te vertel. Selfs nie eers Salomo hoef ek iets oor te sê nie. Ek hoef nie te sê van Jeremia, Jesaja, Esegiel nie. Ek hoef nie te praat van Daniel of Esther nie. Noem hulle maar op. Hebreërs is vol van hulle geskryf. Maar vanmôre staan ons stil by sekerlik vir my een van die mees aangrypendste verhale wat daar nog ooit vertel was. 'n Jong meisie, besig om 'n ding te doen daar by die huis, en ewe skielik staan 'n engel voor haar met die woorde, geseënd is jy, begenadigde, want God het 'n plan met jou lewe. God het 'n roeping op jou lewe. En hierdie roeping wat God oor jou lewe het, gaan wetenskap en biologie nog oorskry ook. Hierdie meisiekind het die risiko gestaan om verwerp te word, doodgemaak te word. Want hoe verduidelik jy vir 'n konservatiewe Jood wat jou pa is, Papa, hier het nou ietsie gebeur, maar ek beloof ek was nie stout nie. Want sy was nie getroud nie. Haar pa kon haar net daar doodgemaak het. Sy neem alles in ag. Hierdie Maria. Ek het 2 foto's hier op. Die een is 'n mens oor Maria dink, dan is dit min of meer die tradisionele, kom ons sê maar die ortodokse idee en beeld wat daar van Maria is. Let mooi dat haar hart bloot gelê word, né? Want die profesie het ook gesê, deur jou moeder sal 'n swaard sal deur jou hart gesteek word. Die dag as Jesus aan die kruis hang. En dan die onderste foto, ek was bevoorreg om in Efese by die plek te staan wat bekend staan as the House of Mary, wat hulle beweer volgens oorlewering die plek was waar sy haar laaste jare van haar lewe vertoef het. Volgens oorlewering, hulle kan nie dit onderteken en sê dit is so nie, dis maar volgens oorlewering, het 'n non in die 1800s 'n visioen gehad van 'n plek in Efese teen 'n berg naby water wat daar 'n huis gestaan het, en het hulle geglo, was haar oortuiging dat dit die huis van Maria was, en 2 argeoloë het gegaan en het hulle opgrawings gaan doen
en het hulle die huis gekry, net soos die non dit verduidelik het. En interessant genoeg, toe hulle tot op die onderste punt moontlik gegrawe het, het hulle op klippe afgekom, wat swart gebrand was, wat dateer volgens hulle dan uit die 1ste eeu na Christus. So hulle reken dat dit dan 'n getuienis is, soos wat hulle alle argeologiese opgrawings doen, dat dit min of meer die vuurherd sou gewees het, waar sy gesorg het vir wat nodig is, kos gemaak het ensovoorts. Daar word vertel dat hulle glo dat Johannes, die disipel van die Here Jesus, wat daar aan die kruis, toe Jesus aan die kruis gehang het, het hy vir Johannes gesê, daar is jou moeder, daar is jou seun. Johannes het in Efese gaan bly, en dat hy vir Maria gaan haal het in Israel, toe die vervolging van die Jode en die Christene verskriklik swaar geraak het, en het hy haar geskuif Efese toe, waar sy dan natuurlik oorlede sou wees. Hierdie plek, ek kan sien, daar, regs onder vir julle, dis die huisie soos wat hy vandag nog lyk, herbou op sy oorspronklike fondasies. Binne in dit is dit 'n klein Rooms-Katolieke kapelletjie, en 3 pause het hom al besoek, en is dit verklaar tot 'n heilige plek in die Katolieke kerk, met die oog op Maria, en die rol en die funksie wat sy vertolk het. Net so aan die onderkant is daar so lang stellasiewerke, waar mense gebede gaan vasmaak. Hulle hang, ek het nou nie foto's van dit geneem nie, hulle hang so meters lang. Dit lyk regtig soos 'n danskombers, so dig is hulle daar aan mekaar, waar daar dan gevra word dat Maria vir hulle sal intree by God, vir persoonlike toewyding in hulle eie lewe. Ons het die dag die plek besoek, en om een of ander rede het ek na die tyd al vir 'n paar mense gevra wat daar was, ek het iets gemis vandag. Vra hulle hoekom, toe sê ek vir hulle, ek dink ek is te gereformeerd om opgewonde te raak oor Maria. Dis 'n vrou wat 'n roeping gehad het, maar ek dink nie haar roeping was tot aanbidding nie, of tot verering nie. Maar ek glo met my hele wese dat ons 'n lewensles te leer by Maria, op grond van dit wat die Bybel vir ons sê. As ek die woord kan gebruik, it was humbling om daar te wees, want dis nog 'n baken wat getuig van wat in die Bybel staan, dat daar 'n persoon was met die naam Maria. Die Katolieke kerk het haar begin vereer, plek aanbid, plek die middelman gemaak tussen ons en God, en eintlik Jesus se rol daarmee weggeneem. Ek gaan nie vandag Katolicisme bespreek nie, maar ek wil ook nie sommer net Maria weggooi nie. Want as 'n rede hoekom haar verhaal in die Bybel staan. Sy antwoord, die engel, ek is tot beskikking van die Here, laat met my gebeur wat u gesê het. Laat die woorde net bietjie met jou werk. Laat met my gebeur wat u gesê het. Wat sê sy? Ek ken nie die omstandighede nie, ek weet nie hoe dit moontlik is nie, ek weet nie wat hiervan gaan kom nie, maar laat God se wil geskied. Laat God se wil geskied. Ek is bereid om alle risiko's te neem. Ek is bereid om alles prys te gee. Ek is bereid om alles voor God neer te lê. Ek is bereid om selfs die duurste prys te betaal. Laat met my gebeur. Sy is 'n voorbeeld
par excellence. Voorbeeld van voorbeelde van hoe dit lyk om te sê, Here, hier is ek. Dis een van die min roepingsverhale in die Bybel waar hierdie persoon nie teëgestribbel het, of verskonings uitgedink het, of nie kans gesien het nie. Doodgewone, 16-jarige meisiekind. Maar nee, jou ouderdom. Min of meer. Hier's ek, Here. Hier's ek. Hier's ek. Om te wat? U wil. Haar hele lewensbeplanning, soos wat sy die prentjie gehad het, is omvergegooi. Haar beplanning weggevee. Haar idee weggevee. Haar droom een kant toe geskuif en waarmee vervang? God se. God se droom, God se wil, God se plan. Hoekom? Want Maria, ek het jou gekies. As my seun se ma. Ek het jou gekies. Sy het nie opgewonde geraak nie. Die Bybel sê dit in elke geval nie vir ons nie. Sy het net gesê, ek is tot beskikking. As daar nou een iemand was, wat nou so gekwalifiseer het vir die baba en kleuter voorblad, dan was dit sy. Ek meen, sy het immers Jesus gedra. Maar sy het nie geloop, kyk vir my, hier's ek is Maria, Jesus is my kind nie, dis nie wie sy was nie. Geen aandag op haarself gefokus nie, geen roem vir haarself toegeëie nie. Hier is ek, laat met my gebeur, wat God wil hê, moet gebeur. Nederig, diensbaar. En ons kan gekyk, die hele aardse bediening van Jesus, was Maria in die agtergrond. Toe sy ombring die dag vir sy besnydenis, het Simeon vir haar gesê, en Anna het vir haar gesê, jy is geseënd begenadigde, maar onthou, dit wat op jou lewe wag, gaan vir jou bitter moeilik wees. Want jy gaan die dood van jou kind beleef. En wonder ek elke keer as hy by 'n nuwe stad in sou gestap het en sy agterna gekom het, of sy nie gedink het, dis dalk nou, of dalk later, of dalk môre nie. Miskien toe hy in haar oë so drasties begin raak en optreed, dat sy gesê het, asseblief kom eerder huis toe, moenie, en wat sê hy vir haar? Wie is my moeder en my broers? Hier staan sy ma, en tree vir hom in, en hy sê vir haar, as jy nie in God se wil is nie, en as jy nie in God se plan is nie, is jy nie my moeder of my broers nie. En die dag toe hy aan die kruis hang, was hy aan sy voete. En daar aan sy voete, het hy vir haar gesorg vir sy weggaan. Het hy vir haar gegee wat sy nodig sal hê. Ek kan my nie eers probeer indink hoe moeilik dit vir haar moes wees om haar eie verlosser groot te maak en haar ander kinders se verlosser groot te maak. Ek dink dit so 'n besonderse wysheid geverg het om dit reg te kry. Ek dink al verskil is in sy geval was daar nie hoekie tyd of stoelkie tyd of daai nie, want hy was nooit stout nie. En daarom wil ek jy sommer nou waarsku oor die series The Chosen. In The Chosen gebeur daar iets
by Jesus wat wegraak na die tempel toe. En toe hy terugkom, toe hulle hom kry, toe sê Josef in die storie, nou moet jy vir jou ma gaan jammer sê, want het is ongehoorsaam. Daar trek hulle streep deur die hele evangelie. Christus was nooit ongehoorsaam nie. Want as hy ongehoorsaam was, kon hy nie sterf as ons verlosser nie. Hy was nooit ongehoorsaam nie. Baba en kleuterma moet modelkind. Oor haar word die volgende geskryf. Mary's Fiat. Ek dink in ons wêreld sou Christian Landini dalk beter gewees het, of ek weet nie, jy sien so baie Fiats mee in ons wêreld nie, maar hierdie Fiat is nie die trekker waarvan hulle praat nie. Dit beteken, Maria se laat dit wees. Want sien die woordjie laat, is 'n lewensverbintenis. Want die woordjie laat sê, dis nie net een keer nie. Dis oor en oor en oor en oor. Mary's Fiat has been interpreted as the epitome of Christian obedience. It exemplifies trust and acceptance of God's purpose, setting a standard for believers by affirming God's message. Mary demonstrated faith that transcends personal uncertainty. This act encourages Christians to embrace God's plans even when they diverge from personal desires or societal expectations. Dis wat dit beteken om vir die Here te sê, ek is bereid om my hele lewe as 'n heilige lewende offer vir U te gee. Sy was die voorbeeld daarvan. Want sy het persoonlike en die gemeenskap se verwagting en oortuigings op die altaar voor God gaan verbrand. Want sy het gesê, ek is bereid dat daar met my moet gebeur wat U sê moet gebeur. En dit is die krisis van meeste mense vandag. Ons is nie bereid om ons eie belange en die verwagting van die wêreld rondom ons prys te gee en op te offer in reaksie op God se roepstem op ons lewe nie. Maria het dit reg gekry. Ons kan nie. Want my planne, my drome, my wil, my ideaal en my gerief is vir my nog te belangrik. Want die lewe draai mos immers om my. Daar is 'n verrassing vir jou. Hy doen nie. Die lewe het nog nooit om jou gedraai nie. Ek wil weer die ou flou grappie vertel wat ek jare terug vertel het. Hulle sê, met die tegnologie soos wat dit ontwikkel vandag, gaan hulle een van die dae die middelpunt van die heelal in 'n foto kan vasvang. En dan gaan ongelooflik mense teleurgesteld wees omdat dit nie 'n foto van hulle is nie. Diep teleurgesteld wees. Want dis mos hoe ons leef. Dit gaan hier oor my. Terwyl die Here vir jou sê, sterf in jouself, volg my. Die ryk man kom na Jesus toe. Hy vra, goeie leermeester, wat moet ek gedoen om gered te word? Die Here Jesus ruk eers die mat onder sy voete uit, toe hy vir hom vra, hoekom noem jy my goed? Niemand is goed nie behalwe God. Maar ons is mos eintlik goeie mense. Hierdie stories waarvan hulle praat, mos nie op my betrekking nie, sê die Here Jesus vir hom, niemand is goed nie, nie eens ek nie, net God is goed. En toe sê die Here Jesus vir hom, gaan sterf in jouself en dan volg jy my. Dit het nie so seer gegaan oor sy grond en sy besittings wat hy moes gaan verkoop het. Vir 'n Jood was dit sy identiteit. Dit was sy erfenis, dit was die verbond. Jy sal my kind wees, ek sal vir jou grond gee, ek sal vir jou identiteit gee, ek sal vir jou besitting gee. En God sê, gee al die goed prys en volg jy my. Pakkie waar, Abraham. Gaan beklei Gideon. Sarah, jy kan maar lag. Hier wag vir jou 'n verrassing.
Maria het net gesê, hier is ek. Sy het nie verstaan nie. Sy het nie Jesus se bediening verstaan nie. Sy het nie sy lewe verstaan nie. Maar sy het oorgegee. Begeerte om God te dien, was waarvoor sy geleef het. Dis al. Laat God se wil in my lewe geskied. Sy het dit met hart, siel en met liggaam gedoen. Haar liggaam het die verlosser gedra. Haar hart het gebreek toe hy gesterf het. En haar siel is verlos toe hy die vergifnis aangekondig het. Maar ons bid mos gereeld. Vader, laat U wil geskied. Regtig? As ons ernstig oor hierdie gebed. Ek het al gedink om onsself te beskerm met ons dalk maar minder die Onse Vader bid. Ek het al baie pak gekry oor ek nie baie die apostoliese geloofsbelijdenis laat doen nie, want ons rammel het af soos 'n gediggie wat ons opsê. Ons het geen idee wat ons sê nie, net so min weet ons wat ons bid. Hier's min vir ons wat regtig reg is vir daai woorde, laat U wil geskied. Baie min van ons wat vir die implikasie daarvan reg is. Here, ek het te veel om te verloor. Te baie om prys te gee. So kan alles verander. Nie my wil nie, Here, U wil. So ja, ek sal haar nie aanbid nie. Dink nooit dit was God se plan ook nie. Ek sal seker weer daai plek eendag besoek en nog steeds nie opgewonde raak nie. En dit wat hulle van haar gemaak het, is glad nie wie sy was nie. Maar haar nalatenskap gaan min van ons kan bykom. Dis Maria se, wat nog te sê van dit wat Jesus vir ons nagelaat het. Miskien moet ons ook maar 'n Latynse term skrywe, kakamas, so voort. Al wat ek weet is, elke keer as ek die verhaal van Maria lees, dan kom druk God sy vinger in my hart, en dan kom draai hy om so bietjie. Forceer hy vir my om te kyk wat werklik belangrik is in my lewe. En hoe ernstig ek is oor sy wil. Amen. Daar's geleentheid vir stilte, waarna ek vir ons sal afsluit met 'n gebed.
Here, die navolg van U kos ons baie. En Here, dan wanneer ons dan nou nog deur die lewe teleurgestel raak, dan wil ons vir U kwaad raak, dan raak dit nog vir ons moeilik om te reageer, want Here, hoekom gebeur hierdie slegte goed dan met my? Ek het dan hierdie groot begeerte om U te volg, ek het hierdie groot begeerte om in U wil te leef, ek het hierdie groot begeerte, Here, om tog te laat gebeur wat U wil, maar baie keer, Here, sit ek met 'n eie stuk hartseer, 'n eie stuk worsteling, 'n eie hartseer in my gemoed, Here, wat dit vir my so moeilik maak om net ook soos Maria te kan sê, maar hier is ek met my alles. Aan die ander kant, Here, is my goed dalk baie keer te veel, dat ek net nie kan sien om U te volg nie. Maar dankie, Here, dat U my kom roep in my hartseer, in my goed gaan, in my lewe, in my omstandighede, en dat U my kom nooi en sê, kom stap net saam met my en laat my toe om met jou te handel. Laat my toe om saam met jou te wandel. Laat my toe om jou te vorm, om jou te herstel, om jou te genees. Want jy kan dit net doen in navolging van my. So Here, dis ons gebed, dat U miskien vandag ook ons, wat ons hande in afhanklikheid uitsteek na U, dat U dit sal raak sien, en dat U vir ons in ons omstandighede sal kom ontmoet, en dat U ons daar sal kom optel, Here, en daar met ons vorentoe sal gaan. Here, diep binne in ons glo ek met my hele wese, dat ons het elkeen die behoefte en die begeerte om U te dien, maar ons sukkel om dit reg te kry. Kom staan dalk vanmôre asseblief weer net voor elkeen van ons. Kom steek jy hand net weer na ons toe uit, Here. En stap U saam met ons deur hierdie lewe. Tot daar waar U ons wil hê. Geef vir ons die gawe van geloof, sodat ons sal oorgee aan U wil, o Heer.